Hallo, ek is Ronelwe Suidnot. En ek wil vir jou dankie sê dat jy inskakel vir nog 'n episode van Veelkleurig. Dis 'n voorreg dat jy saam luister. Ek gesels vandag met 'n besondere vrou, Annelies Kennedy. Sy bly in Johannesburg. Sy gaan met ons gesels oor trauma en vrees. Maar sy gesels nie vanuit 'n akademiese punt uit daaroor nie, alhoewel sy dit kan doen. Sy gesels uit 'n praktiese ervaring. Kom ons gesels met haar. Annelies, dankie dat jy ingestem het. Uit Johannesburg uit, in ons twee wat sukkel met beerdkrag, wat 'n wonderwerk dat ons met mekaar gesels kan kry. Hoe gaan dit? Dit gaan baie goed met my, dankie Ronel. Ek is so bly ons kan gesels sonder maskers. Ja, ek stem saam. En dis 'n onderwerp wat 'n mens nogal nodig het om te gesels sonder maskers. Omdat ons baie keer ons maskers opsit wanneer ons oor vrees en trauma en sulke dinge gesels, né? Nou, wanneer jy oor trauma en vrees gesels as 'n sielkundige, dan kan jy aan die een kant vanuit 'n handboek uit daaroor praat, jy kan vanuit kliënte se ervaring daaroor praat, maar jy kan ook in hierdie geval vanuit jou eie ervaring daaroor praat. Net voordat ons bietjie oor jou ervaring praat, sê net eers bietjie vir mense, wat is trauma? Rondel, ons kan op verskeie maniere na trauma kyk, maar die kort en lang van trauma, as 'n definisie, is dat trauma word vertaal in 'n Griekse woord met wond. En trauma het altyd te doen met verlies en met 'n verlieservaring. En trauma is gebeure buite jou normale lewensomstandighede wat jou in jou menswees verwond het en jou alledaagse gewone effektiewe hanteringsmeganismes lam gelê het. Dit is ook die ervaring van dood of ernstige beserings met soos byvoorbeeld in 'n motorongeluk of ervarings van fisiese of geestelike ingrypings en bedreigings teen jou menswees. Dit is pertinent te maak met iets wat met jou gebeur. Ja. En belangrik om te onthou is dat dit word trauma wanneer dit 'n respons by jou ontlok van totale magteloosheid en vrees en afgryse of enige van hierdie drie. So met ander woorde, dieselfde ding kan met iemand anders gebeur, maar dit gaan nie noodwendig dieselfde effek in elke mens hê nie. Daarom sal sommige mense getraumatiseer kan word en ander nie noodwendig nie. Hier dieselfde gebeure. Ja. OK, maar as een persoon dan trauma beleef, beteken dit dat jy swakker is as iemand anders? Glad nie. Dit hang op daardie stadium af van waar jy in jou lewe is, van jou ondersteuningsstelsel, van jou emosionele energie, iets wat vir jou in jou 30's 'n trauma kan wees, kan in jou 50's nie vir jou 'n trauma wees nie, weens lewenservaring en volwassenheid. Annelies, sien jy baie mense in jou praktyk as 'n sielkundige wat getraumatiseer is? Ek het. En dit neem toe, dit het veral tydens COVID toegeneem, want dis nogal interessant, Ronel, om te weet, daar is twee types trauma. Daar is primêre trauma wat ons nou maar in Suid-Afrika veral ken as die gewapende roof, die verkrachting, selfmoord en die, vir die ouens wat agterbly is dit akute trauma. En goed soos egskeiding, goed soos ook dood van 'n geliefde. Het sy dit 'n terminale siekte is wat daar 'n voorbereiding is op die dood van hierdie geliefde of 'n onverwagse dood van die geliefde. Maar dan is daar ook interessant genoeg 'n tipe 2 trauma of 'n sekondêre trauma. En dit sien ek ook veral met COVID baie in my praktyk.
En dit is, soos die Engelsman sê, the lack of good things. Ons het in COVID tot een groot mate het ons keuses, ons vryheid van keuse verloor. Ons het verloor wie ons wanneer mag sien, wie ons wanneer mag druk, tot hoe laat ons waarheen mag gaan, en daai goed beïnvloed ons vryheid van keuse. En dit beïnvloed ons ervaring van good things in our lives. En dit bring dan trauma weens the lack of good things. Dis my wonderlike begrip wat jy skielikie by my wakker maak, om te besef dat the lack of good things, daai dinge wat ons lewens vreugde bring, dat wanneer dit ons ontneem word, of wanneer ons self, ons kan so oorwerk raak, dat ons onsself hierdie vreugdes ontneem, en dat dit op die lang duur vir ons trauma kan veroorsaak. Is ek reg as ek dit sê? Absoluut, dit bring vir ons laaggraadse sekondêre trauma. Is dit een rede, dat wanneer een mens, ek kan onthou, ek het eenmaal by 'n sielkundige uitgekom, en hy het vir my gesê, toe ek nadat ek al hierdie dinge vir hom vertel, toe sê hy vir my, Marnel, wat doen jy wat vir jouself goed is? Is dit wat the lack of good things beteken? Ja, dit is the lack of good things in jou lewe, die ervaring van goeie tye, goeie dinge, die deel van mooi en lekker en bly dinge met ander mense, maar ook as jy ophou om vir jouself om te gee en na jouself en jou eie behoeftes sinvol om te sien. Dis iets wat veral mense wat empathies ingestel is, met wat dit maklik met hulle gebeur, dat hulle ophou om na hulle self te kyk en die fokus op ander en om na ander te kyk. En hulle ervaar dan baie laaggraadse trauma. Nou sekondêre trauma of hierdie laaggraadse trauma beteken eintlik dat jy dit aan jouself doen. Ja. Dit is nie net wat met jou gebeur nie, maar ook wat jy met jou laat gebeur. Ja, dis nie net wat jy aan jouself doen nie, dit is byvoorbeeld met egskeiding, die gemis aan betekenisvolle verhoudings, die gemis selfs as die egskeiding aan jou gedoen is, aan jou geliefde, maar dit kan ook wees dat jy dit aan jouself doen en dit self opgelegde laaggraadse trauma is, wanneer jy gewoon net nie mooi genoeg na jouself omsien nie. Annelies, nou in een land waar ons leef met buitengewone spanningsvolle tye, nee, is het waar dat ons kan sê dat as een land, as een groep mense, is ons een getraumatiseerde land? Absoluut. Verduidelik net bietjie vir mense, wat mens bedoel met dit? Weet jy, om net die huidige voorbeeld van COVID te neem, daar is soveel verlies wat gepaard gaan met COVID, en soveel vrees wat gepaard gaan met COVID, want dit raak die langtermyn hantering van relatiewe onsekerheid. En niemand van ons kan met sekerheid sê wanneer hierdie gebeure gaan ophou nie. En dit met elke vlaag wat kom, word die doelpale geskuif. En ek beleef in my praktyk dat mense verlede jaar baie depressief was met COVID, maar hierdie jaar is daar baie angs en baie paniek, want ons begin dit waarmee ons te doen het beter ken. En hulle het een angst en een paniek rondom een vrees vir die dood van een geliefde, of vir die verlies van een beroep, of vir hulle eie dood. En dit veroorsaak vir hulle baie trauma.
en ons word geleidelike getraumatiseerde samenleving. Voor COVID in Suid-Afrika was die gewapende roof en die verkrachting en ontstellende gebeure soos daardie was ook alledaagse gebeure en is nog steeds. Ja, okay. Nou, ek, dis waar ek bietjie met jou wil gesels, Annelies. Jy het 'n getuienis uit jou eie lewe uit, ook as 'n gelowige, né? En jy is ook bereid om daaroor te praat. Jy praat nie oor trauma en die angs, wel ek weet nie of dit die regte woord is nie, maar ten minste oor trauma en wat ons nou gaan gesels as posttraumatiese stres. Jy praat nie as 'n persoon met boekekennis daaroor nie. Jy praat as 'n persoon wat baie praktiese, as dit die regte woord is, wat binne in waarskynlik van die intensste getraumatiseerde oomblikke dit moes beleef het. Sien jy kans om ons so 'n bietjie te vertel wat het gebeur? Ja, natuurlik. Ronel, in kort was ek in September 2017 in 'n gewapende roof in my huis. Ek het op daardie stadium alleen gewoon en dit het omstreeks 10:00 die aand plaasgevind. En ek is aangehou in my huis en gedreig met herhaalde verkrachting as ek nie sou saamwerk nie. En die gewapende roof het geduur tot en met omtrent 12:30 die oggend. Die persoon het letterlik deur al my besittings gegaan en ek is ondervra en gedreig met my lewe en met verkrachting. En toe is ek vasgebind en in my kar gesit en ontvoer by gebrek aan 'n beter woord na Alexandra toe. Wat vir die van julle wat nie weet nie, van jou luisteraars en jou kykers, 'n township is op die buitewyke van Johannesburg. En daar is ek in my motor aangehou tot en met die oggend 4:30 ook met herhaalde afdreigings van verkrachting en dood. En toe uiteindelik vrygelaat met my motor ongedeerd en ek kon huis toe ry, wat ek beskou as 'n absolute wonderwerk en ingryping van die Here. Heeltemal ongedeerd fisies, maar baie getraumatiseer, ja. Ja. Wel, ek het hoendervleis. Hier waar ek sit, het ek hoendervleis. Eers moet ek vir jou sê, nie oor die slotwoorde wat jy sê van die ongedeerd en die genade nie, maar oor die intense trauma wat jy moes beleef het. Nee? Ek wil eers by dit uitkom, want 'n mens kan baie vinnig spring na die en alles het goed afgeloop, sonder dat 'n mens daarmee erkenning gee aan die diep implikasies wat dit vir jou gehad het. Wel, wat ek veronderstel dit vir jou gehad het. So jy moet nou vir my vertel, of vir die mense vertel, wat het oorgebly na dit by jou? Ek praat nou van die trauma. Nou, ek wil begin deur net vinnig vir jou te noem dat trauma simptome wat vir 3 maande min of meer aanhou, praat ons van as akute trauma, en trauma wat simptome wat vir langer as 3 maande aanhou, praat ons van as posttraumatiese stres. Ek was geseend genoeg en begenadig genoeg om nie posttraumatiese stres te hê nie, maar wel akute trauma. Ek het vir omtrent 3 maande baie slaapsteurnisse gehad. Ek kon nie aan die slaap raak nie. En dan het ek was bang om in my huis alleen te bly. Ek was bang om te gaan slaap. Ek het nagmerries gehad. Ek het terugflitse gehad gedurende die dag van die gebeure. Snaaks genoeg vir alles ek in die verkeer sit. Ek was baie angstig en ek het 'n interessante ervaring gehad van 'n intense gevoel van vervreemding in sosiale situasies. Amper 'n gevoel van dissosiasie. Wat bedoel jy met dit? Ek het gevoel, ag,
waaroor gaan hierdie sosiale situasie nou eintlik? Ons is besig met beselagtighede. Daar is soveel ernstiger goed in die lewe. En ek pas nie hier in nie. Ek het my plek hier verloor. Ek het ook afgestompte emoties gehad van tyd tot tyd. En ek het boonbehalwe die gevoel van vervreemding nogal geworstel met die Here. Hoofsaaklik rondom, maar hoekom het hy dit toegelaat? En ek weet nie of ek nou al kan oorgaan hier na toe nie, maar toe daar 'n wonderlike ding gebeur. Ek het op my stoepie gesit een oggend en weer vir die Here gevra, maar hoekom het hy dit toegelaat? En toe het ek beleef dat dit is nie 'n kwessie van hoekom hy dit toegelaat het nie, maar dat hy daar was deurentyd deur hierdie gebeure. En dat dit nou water onder deur die brug is, dit het nou gebeur, maar dat ek nou een van twee keuses het. Ek kan of uit 'n plek van vrees bly lewe of ek kan met dankbaarheid vorentoe stap omdat ek dit wel oorleef het. En die goed daarin soek. Onder andere dat het my 'n beter sielkundige gemaak, omdat ek dit eerstehands beleef het. En daar het die kopskuif vir my gekom, dat ek met dankbaarheid begin vorentoe stap het, en gefokus het op dankbaarheid. Nie op dit wat ek verloor het nie, maar op dit wat ek oor het. Jy laat my dink aan iemand wat eenmaal gesê, die verlies was reeds groot, al is dit nou die verlies aan om veilig in jou eie ruimte te voel. Die verlies was reeds groot, moenie die verlies groter maak. So, ja, dis wat jy vir my mooi sê met gaan aan. Nee. Kan ek gou vir jou vra, as iemand nou oorgaan in posttraumatiese stres, die volgende drie, weet as jy nou sê, daar's twee tydperke. So as, wat is die eienskappe van iemand wat, ons praat ons nou sommer in die algemeen van PTSD, posttraumatiese stres disorder. Wat is die eienskappe van so iemand? Ronel, hulle het slaapsteernisse wat aanhou vir langer as 3 maande. En dit kan vir jare aanhou as dit nie behandel word nie. Hulle het terugflitse van die gebeure. Hulle het nagmerries. Hulle het 'n herbelewing herhaaldelik van die gebeure. Hulle het angs en depressie wat kan ontwikkel. Hulle ervaar gevoelens van isolasie van ander mense en selfs van God. Hulle het konsentrasieprobleme en 'n probleem om aktief en produktief te fokus. Hulle verloor motivering aan hulle alledaagse lewe. Daar is 'n negatiewe en beïnvloeding in hulle funksionering sosiaal en beroepsgewys of al twee of net die een, en hulle ervaar baie keer krisisse in hulle interpersoonlike verhoudings. 'n gevoel van vervreemding. Hulle beleef baie keer afgestompte emosies en hulle het ook interessant genoeg 'n ervaring van 'n verkorte toekoms. Hulle sal vir my sê in praktyk, weet jy Annelies, ek dink nie ek gaan baie lank meer leef nie. Ek weet nie of ek hierdie of hierdie projek moet aanpas nie, of ek tyd genoeg gaan hê om dit deur te sien nie. Want ek dink nie my tyd op aarde is meer baie lank. Is 'n naderende gevoel van onheil en van hulle eie dood. Weet iemand wat in hierdie akute toestand is, weet hulle dat hulle in hierdie toestand is. Met ander woorde, erken hulle in hulle self dat hulle, dat daar hierdie diep, diep, diep vrees is. Hulle ervaar dit, maar hulle is meeste van die tyd so oorweldig en so lam gelê, dat hulle nie altyd weet wat om daarmee te maak nie. Hulle land hopelik by hulle mediese praktisyn, en dan word hulle verwys na sielkundiges toe. Maar nie almal is gelukkig genoeg om by sielkundiges uit te kom nie. En dit kan regtig 'n verlammende effek hê op hulle lewe.
Nou, hier mag mensen wees wat nou hier naar luister en nou weet ons ook dat dit mag dat net die rechte boodskap wees wat iemand nou krijgt om te weet daar is hulp. Nou wil ek vir jou ook vraag, wat kan ons doen as 'n samenleving? Hoe kan een mens dit bestuur? Is daar dinge wat ons as samenleving kan doen vir mekaar? Ronel, behalwe om daar te wees vir mekaar, as jy weet dat iemand deur 'n traumatiese ervaring is, om uit te reik, om selfs wanneer die persoon geneig is om homself te isoleer, te bly uitreik. Hulle te probeer kry om professionele hulp te gaan ontvang, hulle by 'n mediese praktisyn te probeer uitkry, en warmte en liefde en onvoorwaardelike empatie en aanvaarding te gee, en hulle ook te kry om te praat oor hierdie gebeure. Hierdie mense het vreemd genoeg, al isoleer hulle hulle self, het hulle intense behoefte om hulle story te vertel, en hulle story herhaaldelik te vertel. Wat jy kan doen as jy in verhouding is of vriendskap is met iemand wat deur 'n traumatiese gebeure is, is om hom ook te anker in sy sterktes. Om vir hom te sê, maar die moeilike tye in jou lewe wat verby is, wat het jou daardeur gekry? Watter eienskappe, watter sterktes in jouself en watter van jou ankers buite jouself het jou daardeur gekry? Want dit is ook wat hulle nou weer kan gebruik om hulle deur hierdie traumatiese ervaring en deur posttraumatiese stresse verwerking te kry. My geweldige mooi sinnetjie wat jy gebruik van help mense dat hulle in hulle sterkte kan anker, hè? Dat jy kan vashou aan, so met ander woorde, jy is nie net wat is die woord, jy is nie net iemand wat verlies ervaar, wat is victim in Afrikaans nou skielik, né? Jy is nie net ek kan nou nie die Afrikaanse woord. Nou, jy is nie net slagoffer nie, né? Jy het ook sterkpunte. Dis my verskriklik mooi, né? Annelies, en nou iemand te beweeg van slagoffer na oorlewende toe. Ja, dis wat jy reg gekry het toe jy daar op die stoepie gesit het. Ja. In ons eie hantering van ons trauma is dit belangrik om te besef dat ons altyd keuses het. Al het ons alles verloor en al voel dit vir ons asof ons alles verloor het, het ons nog altyd 'n keuse oor die dag van môre. En ons keuses bepaal ons realiteit. Daarom is dit belangrik dat ons kies teen emosionele oorweldiging en kies om te fokus op die feite van ons eie oorlewing, van die lesse wat ons geleer het, van die feit dat die trauma verby is. En dat ons dit oorleef het. Dat ons nie 'n slagoffer is nie. En daarom is dit dan belangrik om onsself te anker in feite, want dit koppel ons aan die hier en die nou, wat alles wat ons het. En ook aan die waarheid. En op die ouend is dit die waarheid wat ons vrymaak. Jy herinner my aan iemand met wie ek een keer in 'n pastorale sessie was, wat ook deur 'n getraumatiseerde gewapende roof gegaan het en die heeltyd gepraat het oor die feit dat sy nie verkragt is nie. Die feit dat sy nie verkragt is nie, het later haar story geword. En dit was so traumaties. Sy het amper die story erger gemaak omdat sy heeltyd oor die verkrachting gepraat het. Is dit wat jy bedoel met anker jou in die feite? Ja, anker jou in dit wat nie gebeur het nie, en dat die trauma verby is, sodat jy nie jou trauma word nie. Annelies, is daar 'n verskil tussen vrees en angs? Ja, daar is. Vrees is 'n
amper een ongeorganiseerde emotie. Dit is voor iets specifieks. En angst is net een faa emotie wat jou wil oorweldig, maar jy kan nie sê waarvoor jy bang is nie. Dit is net een gevoel van angstigheid. Vrees is een emotie in reactie op een werkelijke of een verbeelde gevaar of bedreiging. Jy kan in die verkeer sit. Maar het is belangrijk om te onthou dat angst en vrees is, het al twee een verlammende effect op ons. Ook as iets een verlammende effect op jou het, dan beïnvloed dit die keuses wat jy maak. Ja. Ja. Okay. As jy nou vandag voor een gehoor sou staan en vir hulle iets kon vertel wat jy sê, ek wens julle wil hierdie een ding hoor en onthou. Wat sou dit wees? Ronel N.P. van Wyk Lou sê so mooi van die Here dat hy die laaste kuil van stilte tussen riet is vir ons. En op die ouend na alles gesê en gedoen, dink ek, ons moet in stilte, ons moet stilte opsoek en in daardie stilte na die Here toe gaan en ons vrees vir hom gee en vra dat hy ons vry maak van daardie vrees. Maar in dieselfde tyd ook vir hom herinner aan sy beloftes wat hy aan ons gemaak het. En eienaarskap neem van daai beloftes. En vashou aan Jeremia 29, ek dink is vers 31, wat sê dat ek weet wat ek vir julle beplan. Planne van heil en nie van onheil nie. Van voorspoed en nie van teerspoed nie. En dat ons om daaraan herinner, en dat ons daarop staan, en eienaarskap neem daarvan. En dan, laastens, dat een mens regtig net besef hoe groot God is, en wie God is. En dat hy ons kan vrymaak van vrees, want vrees is nie van hom. En dat ons by 'n plek kom waar Psalm 46 vers 11 so mooi sê, be still and know that I'm God. En in die Amplified staan daar letterlijk, be still and let it be. En dat ons laat gaan van dit wat ons vastbind. Wel, ek kan niks meer op dit sê nie. Dit is precies wat dit is. Be still and let it be. Nee? En dit kan een mens doen as jy regtig weet God is groot. Nee? Ja. Annelies, ek moet vir jou dankie sê. Jy praat uit jou hart uit, maar jy herinner ons dat ons nie in onsself ons krag moet soek nie. Dat ons heel word by God moet soek. Nee? Want is God wat vir ons toekoms hou. Ons hou dit nie vas nie. Nee? Dus jy praat werkelijk bemoedigend. Ek wil vir jou dankie sê dat jy ingewillig het. Annelies, kan ons jou besonderhede na die tyd gee as mense jou sou wil kontak? Jy is welkom, Ronel. Dankie. Dit was 'n voorreg om met jou te gesels en ek het baie groot waardering vir jou spirituele en jou sielkundige wysheid. Jy is vir my 'n leermeester. Dankie dat ek met jou kon gesels. Dankie Ronel, dat was lekker om jou te sien. Ek hoop ek sien jou eersdaags in wildernis. Ek hoop dat hierdie gesprek met Annelies Kennedy vir jou vandag bemoedigend was. As jy iemand ken wat deur trauma gaan, of wat jy dalk vermoed in 'n langer fase van trauma is, laat hulle na hierdie program luister. Neem hulle hand en help hulle om hulp te soek en wees daar vir hulle. As dit jouself is, mag hierdie woorde van Annelies, wat self van 'n slagoffer na 'n oorwinnaar toe beweeg het, mag dit jou vandag die eerste treekie van 'n nuwe toekoms bring. Ek hoop ek sien jou weer. Tot volgende week. Kyk na jouself.